Jou daaglikse CLF inspirasie. Geen afgode nie. Die afgode in die land, so aantreklik vir baie. Met hulle wil ek niks te doen hê nie. Psalm 16 vers 3. Psalm 16 is 'n baie mooi gedig van Dawid. Daarin vertel hy van die baie mense wat afgode dien. Met sulke afgode wil hy niks te doen hê nie. Hy wil selfs nie eers oor afgode praat nie, nog minder wil hy vir hulle offers bring, want afgode is niks werd dinge. Ook in ons sondige wêreld van vandag is daar baie afgode wat vir ons aantreklik lyk. Afgode is alles wat ons in God se plek stel, alles wat ons aanbid. In plaas van afgode te dien, moet ons liewer soos Dawid ontdek dat dit veel beter is om by God alleen te skuil en hom alleen te dien. Want wie by die Here skuil, ontvang oorvloedige blydskap en net wat mooi is, want die Here sorg vir ons. Hy gee vir ons die lewe self. Kom ons bid saam. Here Jesus, bewaar my van alle kwaad. Laat U Heilige Gees my die regte pad wys om te loop. Amen.